is nog maar so 'n bietjie versigtig. As jy koud kry, dit is maar so, ons moet sirkuleer, ons moet sirkulasie wees, en is maar deel van, maar moenie worry nie, jy is veilig hier. Het vrijdag hier die plek weer gefumigate en gesanitize en glorify en weet nie wat alles nie, so jy is oké. Okay. Sê vir jou langs, so jy is oké. Okay. Don't fear, die Heere is hier. Amen. Ek is so excited, ek weet nie hoekom nie, maar ek is excited. Weet nie van julle nie, maar. Ek het net, die Heere is besig om dinge in my leven te skuif na een frequentie van die waarheid van die wat God regtig vir jou en my gedoen het. Het is een nieuw frequentie in die atmosfeer. Moet nie vashak met die ou goed nie. As jy vashak by ou goed, gaan jy vashak. Maar ek gaan nie vashak nie. Alright. Ek sê jou, ek gaan nie vashak nie. Jy wil vashak by ou goed, sit daar so. Daar is nieuwe goed op die mark, en as nieuwe, weet jy, ek sê enig vir oomie, en nou vertel hy my, o, Christo, en pastoor, ek wil net vir jou sê, in ons daar, en in ons jare, ek sê, oom, dis jammer, jy praat van daai jare, jy het niks saamgebring vir vandag nie. Jy lewe in die geskiedenis. Ek lewe in die nou, want God is in nou, God is nie in gister nie. Jy gaan uitvind, jy gaan terug en jy gaan alleen daar wees, God is nie daar nie, God is the God of the now. God is nie in morgen nie, hy is in nou. Your future is within you. Ek sê, jou toekomst is in jou. Your thoughts are the preview of the forthcoming attractions within your life. Soos die mens dink, so is jy. So as jy nog ou goed dink, Noach is voorbij, Moses rus lank al, David sit op die troon. Ek en jy is in die nou, ons is nou hier. God in ons nou, ek en jy is gebore vir 'n dag soos nou. As God vir gehad het, jy moes in 1818 geleef het, was jy vandag net geskiedenis. His story. Maar jy leef nou, God het my en jou nou nodig. So stop jou nonsens, kry jou radio op regte frekwensie en luister na my. Ek het hier God hier gesit, ek het die aansoek gedoen hier voor nie, hy het my geroep, ek het een baie goeie besigheid bedryf, maar ek is vanmorgen hier omdat God hier gesit het. So as ek by my gegaan het oor besigheid, was ek lang al weg. But I'm in the business, I'm in my God's, in my Father's business, I always want to be, because He is the best daddy and the best werkgever. Ek weet nie van julle nie. Jou baas is vol twak, myne is nie. Alright, ek wil vir jou sê, ons het laas sondag weer gekyk, hierdie maand, april maand, is ons nou opstanding en kruisiging en die lewe wat hy vir my en jou daar gestel het, wat ons nog nie so lekker kop nie. Want ons was al die jare geflous en bedrieg deur godsdienst en deur mense. En deur Moses. Maar nou, ek het laas sondag vir die gesê, dat in Wayne het begin en in sy skuld, dat toe Jesus aan die graf le, toe is daar twee hoope kleren, die een is die klomp kleren wat een kant geleed, wat hy sy rug opgedraaid, dit was jou ou kleed, jou ou verslete, verskeerde kleed, met alle wat vuil en vol rimpels en vlekke is, en toe gaan hy na die een wat hy opgevou het, sy kopdoek. En daar is betekenisse, gaan kry laasweekse preek, op Facebook, op YouTube, een lewendestreep, waterstreep, en dan vraag vir die achterfestief van verder, die adres is, hy sal vir jou sê precies waar hy woon. So, gaan kry dit. Ek wil aangaan. Nou sê Paulus, hy skryf een briefie aan die gemeente in Kolosse, dan sê hy vir hulle, beklee julle. Nou die woord beklee beteken, trek jou aan, bedek jou naaktheid, en maak jou mooi. Ek dink ek het my mooi gemaakt vanmorgen vir julle. Ek kan nie help nie, maar God het my gemaakt. As ek myself gemaakt het, was ek nou nog besig. So, hy sê, beklee julle as uitverkorenes van God. Ek wil vanmorgen sê, jy is, dis Kolossense 3:12, hy sê, julle, ek en u is 'n uitverkorene, God het jou en my met die hand uitverkies, voor die grondlegging van die wêreld. Beklee julle dan as uitverkorene van God, heiliges en geliefdes, hoe moet ek my beklee? Met innerlike ontferming, goedertierenheid,
nederigheid, zachtmoedigheid, langmoedigheid. En so kan het aangaan, daar is nog een klomp ander by ander verse wat hy bysit. Maar hy sê, bekleer jou. Bekleer jou. Ek gaan weer gauw vir u sê, dat as u, waaraan ken u, of ken u een politieman uit? Aan sy uniform, weermag, vloot, lugmag, verpleegster, jy ken hulle uit aan die uniform wat hulle dra. So ken die wereld my en jou uit, aan dit waarmee ons onszelf bekleed, as uitverkorenes van God, vol innige ontferming, vol langmoedigheid, vol liefde en vol goedertierenheid en nederigheid en ons gee om vir mekaar en ons, want dit is wat hy sê, bekleed julle daarmee. En nou wil ek bietjie verder gaan vanmorgen, en ek gaan een paar goed sê, en ek gaan dieper. Ek gaan vanmorgen een paar goed sê, wat jou dalk nou bietjie gaan laat dink, maar dat jy moet ook begin dink. Want soos jy dink, so sal jy wees. Nou sê Paulus, hy skryf daar in Efesiërs 4 vers 17, hy sê, dit sê en betuig ek, dan in die Here, dat julle nie meer moet wandel, soos die ander heidene, ook wandel in die verdwaasdheid van hulle gemoed nie. Moenie wandel, soos die andere heidene ook wandel, in verdwaasdheid van hulle gemoed nie. Vers 21, as julle ten minste van hom gehoor het, en in hom onderrig is, soos die waarheid is in Jesus. Waar is die waarheid? Goed, vers 22, en dat julle, wat die vorige levenswandel betref, die oude mens moet aflee, wat dier die begeerlikheid van die verleiding ten gronde gaan. Vers 23, en dat julle vernieuwe moet word in die gees van julle gemoed, en julle met die nieuwe mens moet bekleed, julle met die nieuwe mens moet bekleed, wat na God geskapen is. In ware gerechtigheid en in heiligheid. Nou gaan ek die ding net so bietjie vir jou oopmaak in 'n ander verduideliking, want ek en u moet by die plek kom waar God ons eindelijk bestel en bestem het om te wees. Vers 21, hy sê, as jy ten minste van hom gehoor het en in hom onderrig is, dat jy van Jesus gehoor het en in Jesus onderrig is, want die waarheid is net in hom. Die waarheid word alleenlik gedefinieer in Christus. Wie jy sy ou vir jou sê, wie ek wil jou vanoggend die waarheid vertel. Jy moet al die ander goeie vertel was ek klomp leens, want ek wil jou vanoggend die waarheid vertel. Pas op vir hy ouwens. Die waarheid, alleenlik, die waarheid word gedefinieer in Christus, want hy sê, ek is die weg, ek is die waarheid, en ek is die lewe. I am the way, I am the truth, I am life. Hierdie Christus, wat in elke kind van God gestalte kry en belichaam word, en as jy baie fijn luister, weerklink hy binnen jou. Paulus sê, in Galasiërs 4, hy sê, ek is in geboortepyne, in my vertaling, hy sê, I am in birth pangs, I am in pain, until Christ is permanently and fully molded and formed within you. Christus, Jesus, word in elke kind van God belichaam. He's the incarnated Christ within you, and he resonates within you. Dat is een weerklanking, dat jy, as mense jou hoor, dan hoor hulle, want dat is een weerklank van Christus. As jy iets hoor weerklank, het iewers iets gebeur, en die klank echodeer, en iewers tel iemand die frekwensie, iets het gebeur, iewers het skoot afgegaan. En dan as die slim ouwens sê, maar daar was een 9mm, of was een 0.38 gewees, of het was 306 gewees, of wat ook al. Ek gee nie een vriend erom, en daar het skoot afgegaan.
Maar daar is vanmorgen mensen wat in mij en jou kan definiëren: is dit die liefde van Christus of is die liefde zelfgemaakte liefde van Christus? Want Christus, Jezus, hij zegt, hoor mooi wat sê die vers. Hij zegt, als jullie ten minste van hom gehoor het en in hom onderrig is, soos die waarheid is in Jezus. Die waarheid vanmorgen voor ons is een absolute verwijzing van Christus in ons en ons in Christus. Dis die waarheid. Kom, ek gaan het weer vir jou sê. Die waarheid oor ons, sy absolute verwysing is Christus en sy afgehandelde werk, toe hy gesterf het, toe hy opgestaan het en ons verheerlik het. Jy moet met my saam gaan, moet nie nou huis toe gaan nie. Alles wat waar is oor Christus, is waar oor jou. Ek sê alles wat waar is oor Christus, is waar oor jou. Ek is jammer oor dit wat nie waar was oor jou nie. Jesus, God het die Jesus gestuur aarde toe, om een nieuwe stel reels te kom kompromeer, om my en jou te akkommodeer nie. Hy het gekom nie vir ons nie. Hy het gekom as ons. Om vir die mens te wys, hoe is ons eintlik? Maar ons was bedrieg al die jare, deur 'n klomp goed. Hy het gekom as 'n voorbeeld van ons, as ons. Hy het nie gekom om, hy sê, dit wat Moses geleer het, het ek net kom vol maak. Want jy gaan dit nooit vol kan maak nie. En omdat jy gebrek gelei het aan dit wat Moses jou geleer het, het ek gekom as jy, want ek is 'n voorbeeld van hoe jy eintlik moet wees. Want dis my gedagte aangaande jou en my. Ek wil jou vanmorgen sê, nêrens het God ooit bepaal en beplan, jy moet sukkel, jy moet stres, jy moet siek wees, jy moet ellendig wees, jy moet arm wees, en jy moet elke dag pleit vir iets. Nee, nêrens, God het in Christus die volheid geplaas, en hy kom as 'n voorbeeld van ons, as ons, en soos hy is, so is ons vanmorgen veronderstel om te wees. Jy sien, deur die jare het mense met godsdienst en oom Moses ons probeer voorberei om iewers in te pas, om te kan sê, ek is 'n Christen. Iemand bel my nou die dag oor Christen, een kind van God. Toe sê ek vir die persoon, man, ek is jammer om met vir jou nou te sê, maar allemaal is vandag Christene. En allemaal vandag somme kindertjies van die Here. Jy kan alleenlik dit werklik verklaar, wanneer jy leef soos Christus, soos 'n kind van God met die gesindheid en die liefde en die wysheid van God, gekroon met eer en heerlikheid, met sy DNA, because you know, in Him I live, in Him I move, and in Him I have my being, because I am His offspring. Moses wou ons vorm, maar hy was onsuksesvol. Wie van julle het al by 'n plek gekom, en jy sukkel om iets reg te kry, en jy stap in en sê, kom ek wys vir jou hoe werk het eintlik. Wie was al daar, kan ek gou sien. Nou dit wat Jesus kom doen het,
Hy sê, kom, ek gaan julle gou sê, julle probeer al baie lang om Moses na te boots, om te doen wat Moses gesê het. Julle baie lang probeer julle om na te boots wat jou pastoor en ou pastoor en jou oma en jou opa en jou pa, jou ma, jou geleer het, en jy kry, jy is onsuksesvol. Maar kom, ek wys vir jou, hoe maklik is dit. Soos ek is, so is jy. En nou moet jy so 'n bietjie die vier evangelies net so vinnig deurlees. Lees die Markus, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, vier keer vinnig deur en weer vier keer vinnig deur, drie keer, dan gaan jy sien hoe die lewe van Christus. Eenvoudig. Baie eenvoudig. Godsdienst het dit baie gecompliceerd gemaak. En dan nou sê vers 22, hy sê, dat julle wat die vorige lewenswandel betref, die ouwe mens moet aflê, wat dier vir die begeerlikheid ten gronde gaan. Hoekom denk jy, het Eva ten gronde gegaan? Toe sy sien dat die vrug goed is om van te eet, sy toe kry sy begeerte daarna. Hoekom denk jy adverteer hulle vandag so baie goed? Om een begeerte by jou op te wek, een appetit by jou op te wek. En oor appetitwekkers kan ek vanmorgen baie praat. Maar die begeerlikheid en die verleiding van die vlees vat jou grond toe. Terwyl God jou in die hoogtes wil hê. In die higher life, nie in die lae lewe nie. Weet jy, wanneer die waarheid van ons vereniging in hom, by ons ingang vind, deur sy dood en sy opstanding, dan besef ons dat ons die ouwe mens, en daar die vervlenterde, ek het hier neergeskryf, want ek wil hier goed skryf, dat ek het, hy sê die vervlenterde kleed en lappe van ons vorige lewe afgeleë. Wie mense hou vandag nog families en vriende en collega's, hou hulle nog gevangene in 'n sekere godsdienstpatroontjie. Jy mag nie dit nie, jy mag nie so nie, jy mag nie dit nie, jy mag nie, jy moet dit en jy moet daai, en jy moet so nie, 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 alles vanmôre is die liefde van Christus binnen jou en my, en ek het gekom dat julle lewe en oorvloed kan, en julle wat in my glo, hulle wat in my glo, hulle wat in my glo, nie glo, wat die kerkreglemente en nog gestel nuwe reëls, wat kompromie aangaan om jou van jou iets te maak, om iets te probeer wees nie, maar jy moet vanmorgen net wees wat hy jou en wie hy jou gemaakt het. Don't live up to people's expectation. The minute you try to live up to, they're going to put more pressure on you and more pressure on you and suddenly you can't take the pressure anymore. And then you feel like a failure because you wasn't successful. Want ons kerk het ons so geleer, en ons ou dominee het ons so geleer, en ons ou pastoortjie het ons so geleer. Ek wil jou net een ding leer, Jesus in jou is die ware lewe, Jesus in jou is die waarheid, en jy leef vanmorgen in die waarheid, want in u lig sien ek die lig, Here. Hierdie man het opgeleef na ou pastore, en ek kan hulle name noem, PPK pastore, om George Snyman, om Pieter Snyman, Hannes Labuschagne, en so kan ek, en hulle die reëls vir jou neergelê, so breed, so hoog, so diep, en God het my daarvan moet kom vrymaak. Want ek het eendag gesê, Here, ek maak dit nie, ek is onsuksesvol. Here, ek het jou gekies net soos wat jy is, want jy weet nie regtig wie jy is nie. Tot ek uitgevind in my identiteit lê in Christus, nie in al die reëls van Moses nie, PPK reëls nie. Hierdie goed het my laat swaar kry. As ek iets verkeerd gesê het, ek is gaan 7 dae lang vas en bid en gaan belydenis doen oor my sondes wat ek doen. En God sê, in jou sondes dink ek nooit weer nie. I'm not sin conscious, but you are. Because your laws en al jou reglemente en reëls maak vir die Here gedurig deur by die boom van die kennis van goed en kwaad vasgehake. Dank God vanmorgen, hy het al my vervlenterde lappe
en hy vervlenterde, verrimpelde, flippe, vlekte kleed, het hy van my afgestroop, ek kon het gaan aflee, en sê, Heer, ek stap weg daarvan, ek is toe in Christus ingeweef, ek is, Heer, u is tevrede met my, u is tevrede met my, die maaltijd saam met my was lekker, en u kom weer om saam met my te sit, want hy wat my stem hoor, sal ek opmaak voor, en ek sal met hom maaltijd hou, en hy sal met my maaltijd hou. Hoe Christus die feest moet nog kom, die bruiloftsfeest. Ek is jammer vir jou, en jy is elke dag by die bruiloftsfeest. Ja, maar Christus, die boek is geopen, die boek is lang al geopen, jou naam is klaar gevind, jy is klaar geregverdig. Kom, ek wil julle, weer eens een bietjie vra, julle oud-eindtijd gelowiges. Daai eindtye, ek het met eindtye groot geword, en 50 jaar later, die eerste keer tot 12 jaar oud was, en ek begin verstaan van eindtye, en die vliegtye vlieg oor Stanford, op pad daar na Kaap en Fanta, toe denk ek, dis die eindtye, ek duik onder my pa se kar, en ek bely my sonde wat ek gedoen het, en Here, as jy nou kom, wil ek nie agterbly nie. 50 jaar later, ons gaan nou braai, die Heere gaan nou kom, want nou COVID, en as Godse skuld as COVID is, want as die eindtye, hy het vir ons voorbereid, die kerk voorbereid, want hy kom ons nou al, ek sê, hou op nonsens praat, God het jou nou nodig, om as God op te tree, om hierdie land vry te maak, van slavernij, want die hemel en die aarde wacht vir jou en my, maar die kerk wil net kerk hou, lekker sing, lekker bid, lekker preek, woe, pastoor al vanmorgen vir jou dat dienst, wat het ek laas sondag gepreek, ek weet, ek was nie daar nie, mense, ek vraag jou vanmorgen, wat is my en jou verhouding met hom, het jy geweet, jy is geoormerk, om die rijkste, die beste, die slimste, en die goedste te wees, nee, mama, jy weet, in ons familie is, ek is maar, jy weet, ek is maar een laatlam, God het besluit, jy gaan een laatlam wees, wat het jou laat nodig gehad, ja, jy weet, in ons familie, jy weet, ek is nou maar die, nou nie die meest belangrikste, of bekendste, of die beste nie, God wil nie, hey, jy moet by hulle wees, jy is by hom gereken, jy sien, want hoe meer mense jou reken, hoe minder, gee jy God kans, om in jou leven gereken te word, ek is die oudste van 9, en ek is nergens met die familie gereken nie, het spuit my water, en het mag nie druppel om nie, want ek weet, in Christus Jesus, is ek alles, in almal, ek verklaar vanmorgen, saam met die woord van God, wat Paulus skryf, Romeine 1 vers 4, en ek is met die kracht van heilig, ek is met die geest van heiligheid, met kracht verklaar, as een seun van God, door die opstanding van Jesus Christus, ek wil vanmorgen sê, juist door die geest van God, met kracht verklaar, as een seun van God, as een dochter van God, door die opstanding van Jesus Christus, en die dode, en toe haal hy jou uit, en hy sit jou voet op een rots, hy sê, ek is nou in jou, en jy is in my, want ek het die voorhangsel geskeer, ek het jou opening gemaakt, kom nou, stap net in, nee Christus, jy moet vir my ingaan, nee jy kan nou self ingaan, jy het nou self toegang, hy was die voorloper, die voorganger, wat die voorhangsel geskeer het, hy het sy vlees geskeer, om vir jou en vir my plek te gaan maak, dat ons kan instap, en by die troon van genade gaan sit, om barmhartigheid en genade te kry, om op die regte tyd gehelp te word. As jou kind vandag R1000 nodig het, gaan jy dit nie volgende week vir hom gee nie, hy het vandag nodig. Hallo? Behalwe daai syne gepas, maar dank God, my hemelse Vader is nie so nie. Maar omdat mense nie een verhouding met pa het nie, moet ek namens hulle gaan bid. Sê, Daddy, aso Johan, Heere, asseblief toch, maak toch die ou slag gezond, man. Kom nou, asseblief, pa, hy vraag ons al lang al, wat is die story? Stap self in. Gaan sit self by sy voete.
Sê vir hom, Vader, my lichaam is die tempel waarin jy woon, jy moet na die tempel kyk. Maar dan kan jy nie jou oor eet en oor drink en gaan en dan sê môre, nou is jou lichaam siek, en sê, ja, maar Here, jy moet kyk, nie, nie, jy moet ook verantwoordelik optree. Hallo daar, slaaiblaar. Jy sê, ek wil jou vanmorgen sê, die acteur wat hy uitstap met 'n kostuum aan, om een rol te vertolk. Die kostuum definieer nie wie hy is nie. Dis 'n voorgee, die rol wat hy speel, soos baie kinders moet God ook. Hy het 'n kostuum wat hy Sondag aantrek, en 'n kostuum wat hy Woensdag aantrek, en 'n kostuum wat hy aantrek as pastoor naby kom. Ek het geen kostuums nie, ek is gestroop van elke verfleterde, verlapte, geskeerde, verbleikte ook kostuum, dan God vanmorgen, ek is beklee as 'n nieuwe mens in Christus, met heerlijkheid en eer gekroon vanmorgen, as 'n seun van die allerhoogste God, met die gees van heiligheid, met krag verklaar, ek is vanmorgen in Jesus, en hy is in my, en so ook wat van jou, gooi jou ou mantelkie weg, en jou overtolkingkie, en dan stap jy in so, hallo pastoor, hallo sisters, hallo broers, was jy by die deur uitgaan, jou, het jy my ander kant gesien nie, ek wil hom nie sien nie, want hy ruik nie lekker nie, en hy lyk nie lekker nie, maar jy het die ander kant, jy het een kant, en sy naam is Jesus, We've been cheating into wearing clothes that wasn't fit for us. Hier kom David aan. Ek is tot alles in staat. Wie is die ou wat my God so vloek? Wie is die onbesnede Filistyn? Ja, maar jy kan hom nie, want jy is te klein. Man, jylle ken nie van my nie. Julle weet nie waar kom ek vandaan nie, hy wat in my is, ek het die beer verskeer, ek het die leeuw verskeer, ek het die bek van die leeuw opgemaak, my lammetjie uitgehaal, en julle weet nie, wat ek weet nie, ek oefen al jare vir hierdie dag, hoe pastoor, toe David die slingertjie los, toe vat die Heilige Gees die klippie, nee, jy praat nonsens, dit staan nie hier nie, moet nie nonsens, ek het nie nou by kindertuin nie, ek het by Godse woord, moet nie vir jou kind lieg nie, is die waarheid nie. David het gesit, achter die skape met die slingervelle oefen hy. Daar is een vlieg op die blare, skiet hy om. Eerste keer gooi net die boom, heeltemal mis. Maar oefening en oefening, moet hy as hy vlieg sit, potshot. Want hy was geoefen. Daarom moet ek en jy geoefen wees in die godsaligheid. Lichamelike oefening is van weinig, nie van geen nie, van weinig nut, maar beoefen jou in die godsaligheid. Ons sal ure en ure in die gym gaan spandeer, op pad spandeer, maar ek kan nie eers 'n uur Bybel lees nie, want ek verstaan dit, jy hou op nonsens praat. Prioriteit, wat is vir jou belangrik, jou lichaam, jou vlees, of jou gees? Want die uiterlijke vergaan, maar die innerlijke bly ewig. Is ek nou so waar as ek nou? Ja, we've been cheated into. Wearing clothes. Hoe kom hulle by David? Is die David? Nee, maar voor jy gaan, koning Saul sê, David, weet jy, ek is maar bykie bang, jong. Hy is so groot oud, David sê, gee hom vir my. Hy is breakfast vir my. Nee, maar kom eens, jy moet eers my oorlogsgewaad aantrek. Want hulle vir David, hy panser aan, en moet hy skoene, en David voel, joh, ek voel ons as een spuisman, maar ek kan nie eens een voet, die ding het zwaar, jong, want ek is maar klein, en Saul is een groot ouwe, en hy sê, nee, los my, ek het een kleed wat jy nie van weet nie. En hy stap af, beklee met Christus, beklee met waardigheid, beklee met gesag, beklee met autoriteit, en hy sak af, en hy tel 5 klippies op, en hy is baie nonsens gepreek, oor die 5 klippies, maar los dit nou maar daar, en hy vat net enetjie, en hy sê, vlieg, vandag het ek jou, ek weet precies waar jou by jou plekje sit, ek het lang geoefen vir die dag, en toe hy nog staan, is ek miskien een hond, dat jy na my toe kom met een stok, en hy sê, man, ek wil vir jou sê, jy kom met een swaard en een spies en een lans, maar ek kom na jou toe, in die naam van die Here van die leerskare, vandag sal God jou in my hand gee, vandag sal God jou kop vir my in my hand gee, en het was nie so 10 minuut later toe staan en met die kop,
Toe lewer hy getuie, hoekom? Ek kom na jou toe. Nie as Christus van die kerk nie. Nie as een leier nie, pastoor, van die levende water familie gemeente nie. Ek kom vanmorgen na jou toe, as een seun van die levende God, met een salving op my leven, moet my nie pastoor noem nie, want dan moet ek jou kar recht maak, jou wielopomp, jou kas recht maak, jou ijskas kom vol maak, en al die dinge, ek wil vanmorgen wees, wie God my gemaakt het, een levende woord, een fontein van levende water, wat jou optel uit jou slavernij, wat jou optel uit jou oostink leven, wat jy wil aflee, omdat jy beklee is, as een seun van God, met die kleed van gerechtigheid. Ek was ook gecheat. Ek was ook gecheat. Weet nie van jou nie. Ek moes ook toneel speel. Ek moes ook vir mense een goeie gezichtje opzet, want ek is die pastoor, jy weet, ek mag nie kwaad raak nie, en ek mag nie siek word nie, en ek mag nie, want jy weet, ek is pastoor, jy weet, hallo broer, hoe gaan het met jou? Ach, het gaan alright, maar nie worry nie, die Heer is goed, amen. Dank God vanmorgen. In die wereld, godsdienst, het ons gevloos en vervleinter die die jare. Drop the act. Drop the act. Walk away from the scene. Walk into Christ. And discover your true identity. Christ in you. Christ in you. Christ in you resonate this morning. Christ in you. The incarnated Christ only need to be manifested and disclosed. Jy kan net vir iemand iets wys wat is. Wys my 'n mangaroosu. Wat is dit, Christus? Ek weet nie. Ek kan nie vir jou wys nie. Maar wys vir my 'n pisang. Weet jy presies, ek kan vir jou wys, hier's 'n pisang. Mense is moeg vir toneelspeel. Mense is moeg vir toneelspeel. Kom my haas. Vers 23 sê, hy sê dat julle moet vernuwe word. Julle moet vernuwe word. Jy moet vernuwe word. En die gees van jou gemoed, weet jy, die vyand, die Satan, die duivel, die slang, die rabbies. Toe die woord vernuwe in die Bybel raak gelees word, die mens begin preek oor vernuwing, toe begin die mense goed laat doen wat snaaks is in die naam van vernuwing, om die kerk moeg te maak en dik te maak en sier reek te gee oor vernuwing. Terwyl God se hele bestel is, you need to be renewed daily. Daily renewed in your mind. Because your mind get contaminated with the things of this world, and the world tell you you're not good enough because you're white, because you're black, because you're brown, because you don't earn this kind of money, you don't stay up there, so you're not good enough. Now you try to live up to just be accepted. And ek wil jou vanmorgen sê, stop the act, stop the nonsense. That's why you need to be renewed in the spirit of your mind. Who are you really? Who are you really? Moet nie dat gisterse slechte gebeurtenis in jou leven vir jou sê, ja, ek het jou mos gesê nie. Ek wil jou sê, goeie goed gebeur moet goeie mense en slechte mense. En slechte goed gebeur moet goeie mense en slechte mense. Jy is nie vanmorgen gevrywaar nie, want as jy deur 'n slegte tyd gaan, is dit jou beurt om te skyn vir Jesus. Ek wil gou net weer, ek kom nou by my op, volgende keer dat toe ry, toe dink ek weer aan. Ek wil gou vir jou lees, ek het dit woensdag aand vir die ouens gelees. Hierso Romein 8 in Spreuke, moet nie waar nie, ek gaan nie lees, luister net, luister, sê ek moet nie gou luister. Ek het lief die wat my lief het, en die wat my soek sal my vind. Rykdom en eer is by my, deursame goed en geregtigheid is by my, sê hy. Nie cheap stuff nie, but special. Hy sê, my vrug is beter as goud, as fijn goud. My opbrengs is uitgesoekte silver. Ek wandel op die weg van die geregtigheid, in die middel van die paaie van reg. Omdat hy my lief het,
Omdat die wat mij lief het, een besitting te laat beërven in hulle skatkamers, maak ik vol. Dus ja, je weet, born with a penny, you die with a penny. Wie dat daar ene gesê? Kom aan, wees gauw eerlijk met my, wie dat daar ene gesê? Pastoor, ik ga het niet voor jou sê nie, want wie het al gehoor? Wie het al gehoor, kan ik goed zien? En jy het gehoor, nee, en toe, wat maakt het met jou denken? Toe die man die goed niet goed slaat, en je gaat voor zo'n 6 maanden weer, toe denk, toe kom uit die liekie mos weer bij jou op. You born with a penny, you die with a penny. Je sê dit al nie, maar jy het gehoor, en toe bedink jy, wel, die ouwe het so gesê, so miskien is het nou maar die waarheid. Nou, dis hoekom jou geest van jou gemoed vernieuwe moet word. Weet jy, ek sal nooit op pensioen kan gaan nie, want die Heere weet, hoe gaan ek lewe? Dit wat jy spreek, skep jy jou atmosfeer, en jy skep jou wereldkie vir jou. Weet jy, die dag wanneer ek klaar maak, gaan God de bezigheidsman sê, Christo van die kerk werk 40 jaar van mij, sit hem op jou peil as hom 40 jaar vir jou gewerk het, gee hom 'n kar en 'n petrolkaart en sorg vir hom vir die volgende 40 jaar. Dis waar, Christo, ek en jy glo het mos, amen. Die kerk het my nooit in die vermoë getel van my pensioen, maar gee nie om nie, want ek maak nie voorsiening vir die vlees en sy begeerlikheid nie, ek maak voorsiening vir dit wat God maak, want jy sien, ek is, sê vanmorgen vir iemand, ek is nie meer in tyd nie, ek is in die ewigheid, I'm eternal because I'm in Christ. Ek is klaar in die ewigheid, ek gaan nie, weet jy, nog een jaar in, ek dink nie aan aftrede nie, ek dink aan oud word nie, al wat ek dink is, Christ in me, I'm in Christ, Christ in me, I'm in Christ, weet jy, ek wil jou vanmorgen sê, I'm seated in heavenly, kan jy hoor nie, heavenly place or places, places, really, you know, there are so much that we still need to discover in the spirit, because you got stuck in one place. But you are seated in heavenly places. But you've been limited within your mind, within your soul, within your spirit. Because we've been told if you're 70, if you're strong, maybe 80, then you have to die. No, there's no such a thing in my mind. I live immortal because I'm in Christ. And there's no death in him. Because jy is mal, man, is fine. Ek wil mal vir God wees. Hulle het hom ook gewone gelag erom gespot en hom uitgelag. Ek is nie meer bezig met overflenterde lappe. Hy sê ek het my, hy het homself oorgegee, sodat ek en jy sonder rimpel, sonder vlek of iets dergeliks kan wees. As 'n vrou, julle onthou mos daai ou materiaal, dan maak jy vir jou 'n skirtjie. Dan gaan sit jy mos op die stoel, as jy opstaan, as die skirtjie mos gerimpel. Hy was soke plooiekies, en dan moet jy hom iets wie strijk voor jy hom kan aantrek. Want hou jy nog die materiaal? Ek kan nie hoor nie. Nou, die rimpels nie, is die wet. Want so jy sit, so moet jy sit. En dan moet jy so sit. En dan moet jy so, want jy gaan daar een rimpelkie kry. Toe kom Jesus en sê, ek haal jou uit jou rimpels uit. En uit jou plooie uit. En uit jou vlekke uit. En uit jou flinterlappe uit. En jou teleerstellings, en jou hartseer, en jou pijn, wat die wereld jou toegedien het, omdat jy toegelaat het, maar dank God vanmorgen, daarom het ek die wapenrusting van God aangetrek, om elke bose pijl van die vijand af te werp, en geen pes en geen plaag sal na by my tent kom nie. Gee die Here eer vanmorgen, man, gee hom eer vanmorgen. Wanneer ek my gemoed vernieuwe, weet jy hoekom kan ek my gemoed te midde van stampe en stoote, vanmorgen, ek kan 100 rand noot vat, en ek kan hom spoeg en trap, en weet jy wat, maar die watermerk bly. Weet jy, die klei en die modder en die stof en die op en die af en die stamp en die stoote, kan jou vanmorgen wat gedoen het, maar jou watermerk Jesus bly, dis wat jou vanmorgen, dis wat jou waarde gee, dis wat jou waarde gee, die watermerk Jesus Christus kan nie verval nie. Kime setrebentu moshayesa,
I need to change my mind. I'm co-seated in heavenly places. Hoe ek bly maar net in Visserhaven. Nou wat maak dit saak, is 'n lekker plek. Hoe ek bly maar, jy weet, hier in Sandbay. Wat 'n lekker plek. Ek bly in Mariners Village, reg langs soos Liesle. Is 'n lekker plek. Maar ek is net daar om te slaap en die eet. Ek is eintlik in ander plekke. Toe hulle so geraai het, 2018, wil iemand my welkom uit. Christo, is jy al right? Ek sê, was ek nog nooit al right gewees nie? Christo, is jy al veilig? Ek sê, ja, want hy trek 'n laar van engel rondom die wat hom vrees. Ja, masaka, ja, moesjekendo. There's a life within you and me that still need to be exposed and need to be glorified and manifest to the world. And they're waiting, they're longing. Wie soos 'n ou wat lus vir 'n cappuccino, maar al wat jy kry is windpomp sherry, brakwater. Wie kom aan klaver, gaan ons daar in knersvlaktes in. Nou broer, as jy knersvlaktes gery het, daar kners jy op jou tande solank jy ry. 17 hekke later kom ek by die boer, moet ek koop ons vetsterskappe vir R50. Ek kom met my pa te slaggies gewerk, ek kan skaapslag en beeslag, baie goed gedoen, na en klaver, koop ek my skaap en sê, Alida, gaan nie meer vlees eet, hy sê, Maxim, as ek keel afgesny, vel afgetrek, al hy die goede hang op, en morgen sê, ek my eie saakmachine gehad. Wat is nou daar, en nou kom ek daar by die ouwe, nou die mannen drink koffie, nou hulle noem het ons gat. Ja, pastoor lyk met 'n koppie gat. Wat so goed? Nou gooi die man vir my koffie en hy hoor hy die swat uit blou. Nou kyk, ek neem mos kennis, jy verstaan, spekuleit. Hulle gooi sout in die koffie, ek gooi suiker in myne. Kom agter, maar die water is so brak nie, dat die koffie rebelleer as hy water ingegooi word. Broer, as jy hom sluk nie, dan sê jou lewer, no, dan sê jou lewer, no. En as jy so koppie koffie en drink jy 3 glase water om net te neutraliseer. Jy moet weet, as jy so 3 koppies, nou hy het al 4 uur opgestaan, hy het al toe al sy 60 gat in. Ek dink, hier is na by Kimberley, die ou. Gewonder, hy kyk homself, hy so skielik kyk homself in die oë. Nou, as jy kom en jy kom van die huis af, en jou vrou geef jy so lekker koppie cappuccino, en jy het lus vir cappuccino, maar al wat jy kry is, brakwater, blou koffie. Dis wat die wêreld vanmôre vra. Dat ek en jy Jesus sal opdis, sy oorwinningskrag. Ek beklee jou met innerlike ontferming, goedertierenheid, nederigheid, sagmoedigheid, langmoedigheid, dis wat hulle vra vanmôre, hulle is siek en sak vir 'n klomp bedrog en leuns en mense wat ons afskuwelik sleg is, wat jou soms sleg sê, jy bel nie om iets te hoor, dan sê hulle jou sleg en is kort af van die merig en is moeilik en dan sê hulle nogal, en ek is 'n kind, God bless jou, sê klaar is. Sê ek bless my met wat, met jou stink asem. Christo, maar jy nou betek jy kort af nie, ja ek is. Dan sê ek weer, Heer, ek skies, ek is nou so uit lyn uit. Papa, ek is nou, ach Heer, help my. Dis nie weer, Heer, vergewe my. Ek voel nie goed nie. Daar was daar wat ek goed gevoel het om iemand sleg te sê. En ek kon het nogal raai doen. Ek het 'n rympie gehad, wat ek gesê het. Joods en Grieks en Latyns gemeng. En ek wil nie van praat nie, dit is iets in die verlede wat nie meer bestaan nie. Maar ek was daar, ek weet het, hoe voel het. En dat was ek groot mannetjie, kyk hierdie man, wat, jy moet nie met my sukkel nie. My handjies is hier rond, die vakantie, ek is gesê, met die ander rust nie, is my vakantie, hulle kan werk hoor. En as ek hulle toemaak, ek kyk die en ek is al bang vir die en. Ja, ek het makkelijk borre gerol, ek het pak gekry ook. Want as jy gee, maar jy kan vat ook. En ek is dit al oor, ek is skaam as ek daaraan dink. Want ek het in Pinkster groot geword.
Ek het mense sleg gesê oor wat hulle glo. Want ek het gedink ek gaan hulle red. Toe sê God vir my, shut up, ek bou my kerk. Wees jy net wie ek jou gemaak het. Dis om ek gee nie om wat mense van my dink. Wat ek preek, kryk het God se woord uit. Ek preek net woord. Dis al wat ek kan niks anders as die woord van God preek nie. Ek is besig vanmorgen om met die woord van God. I am co-seated. Ek wil vanmorgen sê, ek is een. Ek is een vanmorgen met die verlossingsprys. Ek is saam met hom gekruisig. Ek is saam met hom begrawe. Ek is saam met hom opgestaan in 'n nuwe lewe in Christus. Weet jy, ek wil vanmorgen vir jou sê. Sê, hy wil gou vir my iets sê. Sê, hy wil gou iets vir my sê. En ek moet mooi luister. Weet jy, as jou internet mos af is, en as jy mos die soort kwaad, jy mos die soort kwaad, as jy dan spoef al aan die boor gaat. Weet jy, al wat jy moet doen, lig jou boukies op, stap na die router toe, reset, reboot om, en nou werk hy. Is dit so makkelijk? God need to reset some of you. En jy need to reboot your spirit om weer die frekwensie op te tel van net wat hy vir jou sê. Jesus se moeder sê, net wat hy sê, dit moet julle doen. Ek sê gister vir 'n klomp mense by jou funksie. As ons leer om al die geraas rondom ons af te sny en net na hom te luister, sal ons verder kom in die lewe as wat ons vandag is. Because we've been influenced and contaminated and then we become contagious en dan besmet ons ander mense wat ons gehoor het asof dit die waarheid is. Daar is net een waarheid. Jesus is die waarheid. Jy word gedefinieer in waarheid in hom en hy in jou. Vers 4:24 hy sê en julle moet met die nuwe mens bekleed, wat na God geskaap is, en alle waarheid, ware geregtigheid en heiligheid. Ek wil jou vanmorgen sê, jy moet ingedompel bly in Christus. Ek sê, jy moet ingedompel bly in Christus, in die perfekte gevormde persoon, Jesus Christus, jy moet in hom gedompel bly. Ek sê, jy moet in hom gedompel bly. Want jy is geskape in die beeld en die gelykenis van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Gewonder Paulus sê, daarom dan, as iemand in Christus is, as iemand in Christus gedompel is, as iemand in Christus gedompel is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan, kyk, dit het alles nuut geword. En ek wil jou vanmorgen sê, ek wil jou vanmorgen sê, wacht, ek my bo bly staan, want as ek my onder geloop, gaan ek nou weer lang preek. Ek wil jou vanmorgen sê, as jy in Christus gedompel is, en jy bly in hom, en jy is gewortel gegrond in sy liefde, en daai vuur warm vloeibare liefde is in jou uitgestort deur die Heilige Gees, kan jy nie anders om soos hy te wees nie. Sy beeld gevorm in hom, na sy beeld, na sy gelykenis. Daarom sê Paulus, moet nie aan die wereld gelykvormig word nie. Do not be molded into the mold of this world. Nou sê Galasiërs 3, hy sê, almal wat in Christus gedoop is, is met Christus bekleed. En julle almal is kinders van God deur die geloof in Christus Jesus. Want julle almal wat in Christus gedoop is, het julle met Christus bekleed. Ek gaan net gou 5 minute oor die doop praat. Weet jy, vandag maak mense die doop asof dit nooit nog 'n koppie koffie is wat jy drink. As jy met Christus bekleed wil word, moet jy gedoop word. Jy sien, die doop van die tyd,
het die volgende repercussies gehad. Die Jode het Jezus verwerp. Hulle het hom verag. Hulle was die oorzaak van sy kruisiging. Nie die Romeine nie, die Jode. Die owerstes, die fariseers, die sadduseers, die kopseers. Hulle het hom verwerp. Hulle het hom verwerp. En tot vandaag toe gaan lees, gaan Google. Ek het gaan Google, ek het die goed wat, ek het gegoogeld, skryf ek daar, wat denkt die Jode van Jezus? Mensen, dit is onrustbaar in die goed wat je leest, wat mensen sê van wat denken van Jezus. Daar is een klompje mensen wat sê, hier word just another cult. Maar die Jode, wat hulle het self in die Jordaan ingestap, en vooroor gebuig en hulle self gedoop. Want jy sien, as ek vir Johan Sibra gaan doop, word hy my disciple. En as ek vir George doop, is George my disciples. Dat ek al 2 disciples gemaakt, want ek het hulle gedoop. Dit was die culture. Nou sê, gaan en maak disciples van alle nasies, en doop hulle in naam van die Vader, Seun en Heilige Geest. Maak hulle my disciples. Nie jou disciple nie, maak hulle my disciples. Je ziet dan toe die oomblik toe hy instap en hy buig en hy doop homself, verklaar hy, ek rebelleer van nou af in alles wat die Jezus is nie. Ek sterf nou van alles wat wereld is en ek gee my hele totale leven oor vir hom. Dus hoekom Paulus vraag vir mense, nou, het julle die gave van die geest ontvang nie, hoekom, met wat er doop is julle dan gedoop? Oom, maar die doop van Petrus, tot vergiftes van sonde, en hy doop hulle oor en ontvang die gave van die Heilige Geest. If you truly want to live up to who God is, you need to die. Dus hoekom, jy in sy dood gedoop is. Want die oomlik toe ek my doop, toe is ek dood vir die sonde. Gaan lees Romeine 6, ek is dood vir die wereld. Paulus sê, vir die wereld is vir my gekruisig en ek is vir die wereld gekruisig. Want hy sê, die wereld is toe vir my dood en ek is dood en die wereld Christus in my kan sien. En die oomlik toe hy homself doop, hulle gedoop word, toe staan hulle die kans om uit die synagoge verwerp te word, onterf te word en onthoof te word en gekruisig te word. Sê, ek is dood. Of hulle my nou kruisig, of onteien, of onterf, of in die synagoge verban, maak nie, saak nie, ek is gedoop, ek is dood vir die wereld, ek is dood vir sy begeerders, ek is dood, ek is nou, ek het alles afgelê om Jesus Christus in my leven te laat seëvier. Dis in kort wat die doop werkelijk beteken. Nie net, ach wat, jy is nou hier deel van die gemeente, bid achter my aan, nou sê kijk jy vir die, kom ons doop jy gogo, tjip, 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 maar jy vloek nog net so, en jy steel nog net so, en bedrieg nog net so, en drink nog net so, en vloek nog net so, verkil jou vrou, verkil jou man, en al die goed is, en bedrieg die belasting, nie, jy is dood, al wie leef in jou is Christus, want ek is na sy beeld, en ek is gedompel in hom, en ek bly in hom, want ek is in die vorm gevorm van my Vader, in sy gelykenis, en in sy beeld. Dis waarvoor Suid-Afrika wag. Dis waarvoor die Overstrand wag. Jy, wanneer jy begin instap in dit, dan maak God vir jou deure oop, dan skep hy vir jou geleenthede, en dan sê hy, dan maak ek jou paarskype vol, en ek maak jou voorraadskiere vol, en ek sorg vir jou, want soos ek is, so is jy. Sluit af, wys my in die Bybel, waar was Jesus arm? Wys my waar was Jesus siek? God moes hom arm maak, hy moes hom siek maak, hy moes hom sonde maak, om my en jou te regverdig. En toe hy opstaan, toe staan hy in die volheid van die volle oorwinning, van die volle kracht, van die volle mate, van rijkdom, heerlijkheid en eer. Kom ons staan. There will be breakthrough. There will be breakthrough. There will be breakthrough. Hierdie boodskap moet jy gaan kry en oor luister, tot het in jou geest val.
Jy is die wat die mense sê jy is nie. Jy hoef nie toneel te speel nie, ons soek het nie. Just be real. God love to relate to real people. Vader, dankie vanmorgen vir u woord. Dankie vir u gees. Here, ons is nie vanmorgen puppets. Dit is die wereld, geertes, mense, omstandighede rondgeslingerd word nie. Here, maar ons is vanmorgen kinders van die levende God. Geskape in Christus tot goeie werke, wat u vir ons voorbereid, waar ons daarin kan wandel. Dankie vanmorgen dat u ons ewig lief het. Want God is getrouw, wat ons geroep het tot gemeenskap met sy Seun Jesus Christus. Dankie vanmorgen, Vader, dat u ons in die arms vashou, dat u ons Here reeds geregverdig het, gekroon het, Here die vermoë gegee het om in volle oorwinning te leef. Here, daarom sal ons vanmorgen sê wat u sê, dink wat u dink en net luister na wat u sê. Here, ons sal nie meer siekte spreek oor onsself nie. Ons sal nie meer ellende spreek oor onsself nie. Ons sal nie meer praat dinge van gister en eergister en wat in die wêreld, maar ons sal praat wat Christus vanmorgen vir ons gedoen het. Here, want ons is nommer eenmaal die geseëndes van die Here, geseend in die stad, geseend by die huis, geseend by my werk, geseend in my motor, geseend by my familie, geseend by my vriende, geseend waar ek gaan, geseend in die ochtend, geseend in die middag, geseend in die aand, en daarom eer ek u vanmorgen, Here, vir 'n groot Vader, God en Vader, en 'n Jesus Christus en 'n Heilige Gees, wat my vanmorgen bekleed, Here, en vanmorgen ons vol gemaak het, met wie u werkelijk is. Mag hier die waarheid vanmorgen, my God, ons leven bevrug. En ons is dood vir die wereld, maar levend vir Christus. Dankie vanmorgen vir die liefde, die genade. Dankie vanmorgen dat jy ons waardig lief het, en ons eer jy daarvoor, in die liefdevolle naam van Jesus Christus. Heere, het ons gestroop van alles wat vervlenter, verbleik, en my God geskeer en sleg was. Heere, ons vanmorgen beklee by die nieuwe mens, wat na Gods beeld geskapen is. Ek dank u vanmorgen daarvoor, in Jesus naam. Amen. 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 Thank you, Jesus. Prys die Heere. Vrede, Heere seën u.